kyk watter soort monsters loop rond op die TV vandag. Dames en here, dis die nuus om 6:00 op kanaal Deurmekaar spul. Kanaal deurmekaar spul. En vandag gaan ons kyk na watse paaie die mense loop na die ewigheid. Ooh, hierdie kan dalk interessant raak. Ai ai ai. Waarna toe lei hierdie pad? Dit gaan hemel toe, Hoekom is jy so seker? want ek is 'n goeie mens. Ek doen goeie goed. Ek is die beste mens wat ek ken en ek lieg nie soos die dinge is in die tronkie. Hoekom? Ek is die beste mens wat ek ken. Ek lieg nie soos die dinges is in die tronk nie. Goeiedag meneer. Waarheen gaan hierdie pad? Hemel toe. Hoekom sê jy so? Ek is baie baie ryk. Ek het baie geld vir mense gegee. Ek gaan vir my kaartjie hemel toe koop. OK, so hy het baie geld vir arme mense gegee. En hy gaan sy kaartjie hemel toe koop? Wat? Is sy kaartjie hemel toe op Computicket of iets? Waarheen lei hierdie pad? Hemel toe. Hoekom sê jy so? Want ek het 'n Bybel en ek is 'n groot Christen op 'n Sondag. Net op Sondag. Nee, partykeer op 'n Woensdag. O, het jy dit gehoor? Hy is nie net 'n groot Christen op Sondag nie, maar partykeer is hy ook 'n Christen op 'n Woensdag. Hi. Waarheen is julle op pad? Seker maar hel toe. Laat dit julle nie. Nee, ons is soos ons vriende gaan soos daar wees en dit gaan die grootste party wees. Ons gaan dans, drink en rook. So ja, ek worry nie daaroor nie. Okay. Nee, maar ja, ons het nie tyd hiervoor nie. Ons moet gaan. Bye. Bye. Ag nee. Hoeveel meisies is so reguit op pad hel toe? Hulle dink dit gaan 'n groot party wees. Hi, hoekom waarheen lei hierdie pad? Na die hemel toe. Hoekom sê jy so? Want ek het Jesus gevra om my sondes te vergewe en hy het. Nou volg ek hom elke dag. Dis die enigste regte antwoord wat ek nog heeldag gekry het. Sjoe. So daar is Christene partykeer op TV. Dames en here, dis die laaste deel van Deurmekaar spul. So, nou het jy gesien watse paaie die mense loop na die ewigheid. Ons leer self watse paaie ek en jy loop. So die vraag is, watse pad loop jy? Dis is nogal 'n goeie vraag. Watse pad loop jy?